Versigtig wees wat jy voor 'n skrywer sê en hoe jy dit voor 'n skrywer sê. Want dit raak 'n storie eventually. Nou die boek wat ek geskryf het, almal vra vir my, wat is breinsuiker? Hoe kom breinsuiker, waar kom dit vandaan? Waar? Daar bestaan nie so 'n woord, ek het die woord opgemaak seker 10 jaar terug. Het die woord in my kop gebeur. En gisteraand, toe kyk ek die klomp moslims wat kos maak. En dit is breinsuiker. Wat hulle skarrel met tafels en dan is die tafel daar, dan is die tafel daar. En dan die een sukkel met dit en daai een sukkel met dit en ek is so lus vir die curry eventually en nergens is curry te vind nie. En ek soek die curry en hulle is net besig met tafelskuif, tafelskuif. In die vrou met die kopdoek, in die ene met dit, in die een met dat. En na 'n lang, lang gewag kom sy die curry voor ons neer. En ons eet en dis die heerlikste curry. En dit is breinsuiker. Daai van daai die mekaarheid, 'n heeltemal die mekaarheid wat by mekaar kom, wat dan die by mekaar kom is lekker. En dit is breinsuiker. En dis waaroor die boek gaan, want die hele boek is 'n die mekaar spul. Daar's taalfoute in, daar's ritmefoute in, daar's spelfoute in, daar's alle fout wat jy kan aan dink, kom in die boek met 'n rede. Is in die boek. En die idee het begin by toe ek getravel het, oorsee.